weet ons is staan op die dinkel voor Kersdag wat in hierdie week is. Maar ek gaan vandag met jou onderwerp praat oor wag. Maar ons is besig om te wag vir Kersfees. Is die julle eindelijk Kersfees? Wat sit my sentie kry jy? Niks. Maar kom ons gaan lees gauw eers die Bybeltekst vers Johannes 1 vers 9 en Romeine 5 vers 6 wat sê, Johannes 1 vers 9 sê, die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld toe. Ok, so met ander woorde, hulle het gewag vir die lig om te kom na die wêreld toe. Nou Romeine 5 vers 6 sê, Christus het gesterf toe ons nog swak was. Ja, hy het op die regte tyd gesterf om die sondaars te red. Hy het op die regte tyd na hierdie aarde toe gekom en gesterf vir ons. Nou wie van julle kan nie wag dat die jaar klaar kom nie? Almal was so 'n gevoel in die lig wat sê, hulle kan nie hulle vinge opsit nie, maar 2019 was net nie 'n lekker jaar. Daar is baie goed wat gebeur het en dit so. Mense kan nie wag om nie te kry nie. Ek kan verstaan dat dit juist nie een van die maklikste jare was wat ons gehad het en ons wil dit graag agter ons sit. Nee. In die tyd waar ons nou is, weet julle, ons het nou nie soveel hierdie jaar aandag aan gegee nie, is Advent. Nou Advent beteken, en julle kan onthou van laas jaar, ons wag vir die koms van Jesus en dit leef vir ons die waarde om te wag. Nou Advent in die kerkkalender begin gewoonlik so 4 weke voor Kersfees. Wat hulle dat op die ou kerkvaders hierdie tydperk daar gesit het om te wag. Maar vir die meeste van ons is wag 'n moeilike konsep. Want veral in ons samelewing vandag waar alles onmiddellik beskikbaar om vir ons is. Het julle geweet wie van julle van pizza? Nou, ek dink is Deponees wat gesê het is dit nie binne 'n sekere tydperk vir jou uitkom nie, dan kan jy het verdien, nee. Of as het koud is. Of as het koud is. Wat mense kan nie wag nie. So wag is iets wat onaanvaarbaar is in vandagse samelewing. Maar aan die ander kant, moet ons vrede maak. Want ons spandeer meeste van ons lewens om te wag vir iets. Dink 'n bietjie aan. Ons wag vir die einde van die jaar dat dit moet klaar word. Ons wag vir die einde van die maand dat ons 'n geldjie in die bank sal hê. Ons wag vir die einde van die week sodat ons naweek kan hê. So dat ons nie hoef te werk nie. Ons wag vir ons bonus, weet jy of jy jylle bonus kry nie man, ons wag vir ons bonus, en dan wag ons vir ons vakansies, so dat ons kan lekker vakansie kan doen. En ons wag vir die eensaam met wie ons die lewe kan spandeer, soos in die huwelik. Jy weet jy, doktertjies, ek het nou nie, meeste doktertjies, ek het my vrou en van die ander kant so. Maar meeste doktertjies het trouw speletjies gespeel toe een klein was, ek het droom om te trouw en nee, was jy en ook een van julle. Ons wag om in een verhouding in te gaan. Ons wag vir partytjies. Ook al wat vir ons veronderstel is om ons gelukkig te maak, wag ons voor. Kan julle ook nie sê wat? Maar jy sê iets. Iets anders dit. Die ongemaklike waarheid om te wag is juist die
eerste ding waarvoor ons wag. Né? Ons eintlik ongelukkig maak want ons kry nie altyd dit wat ons wag nie. My vrou het gesê sy ja, sy kry wag vir 'n ander man. En ek kry dit gehoop het. Dis kom die son jou gewyk het. Ons beleef wag as so onvervul. Maar hoekom is wag? Want kyk, 'n teksvers wat ek nou nie ingesit het nie. Toe Jesus opgevaar, wat het hy vir die disippels gesê? Gaan wag in Jerusalem sodat jy die belofte kan kry. Maar as wag dat so onvervullend is in ons lewens. Hoekom is dit so deel van die kerk se kalender? Hoekom vier ons Sondag en Kersfees wat ons juist uitnooi om te wag en nie nou al op 'n plek te wees om aan die presente ook te skiewe? Hoekom sê ons vir ons kinders, jy weet, dit is soos 'n versoeking, ons sê nou presies dan nee. Jy weet, toe ek een kind was, het jy gegaan, as jy maak ek nie daar sê, dat jy een geskenk gevat het en hom gevoel. En jy het daar gekyk of hulle daar een gaaikie gemis het, wat jy kan deelroel net te sien wat het is. Hoekom ons, is ons so in een plek waar ons getented word, dis die mooie Afrikaanse woord, om te leer te wag. Jy sê, wag, leer ons om God te vertrou, en hier kom het nou, om ons te vorm in die tyd wat ons wag. Want jy is in die tyd wat ons wag, jy weet, is 'n konsep wat ons nie altyd kry, wat ons wil kry, om ons te leer om te wag, sodat ons karakter en menswees gevorm kan word, sodat ons die regte goed op die regte tyd sal ontvang. Jesus, sê die Bybel in Johannes 1 vers 9 sê, en die lig het gekom, en onthou die lig wat gekom het, daai tydperk, net voordat, en jy kan nie gaan storie gaan lees, toe Jesus in die aarde toe gekom het, verskyn die engel aan Sagaria, en die engel sê vir Sagaria, daar kom een wonder, maar hierdie wonder gaan voortgaan met jou vrou, wat swanger gaan word, en ons ken die story van Johannes die Doper, ne? Maar, toe hy met Zacharia praat, was hy vol en afwachtig te plus minus 600 jaar lang vir die Messias om te kom. En daarom sê die Bybel in Romeine 5, dat Jesus het dan op die regte tyd na hierdie aarde toe gekom en gesterf. Hoekom? Want die wagtydperk het alles voorberei sodat die regte oomblik daar kan wees vir die regte persent om in hierdie wêreld in te kom. En daarom moet ek en jy op 'n plek wees in hierdie boodskap volgend. Dat as ons op 'n plek is van ons wag, hoe is jou verwagting om af te sluit met 2019? Maar hoe is jou verwagting vir Kersfees? Wat verwag jy op Kersdag? Net nog 'n persent? Verwag jy die persent wat gestuur is na hierdie wêreld toe? Hoe is jou verwagting vir 2020? Men het nog 'n emotion van
'n jaar wat jy moet deurgaan, waar jy nog 'n jaar byvoeg met jou verjaarsdag. En besef ek word ouer, en die jonge nie, en dalk nog 'n grys haar of 'n nog 'n skeet bykry. Of is jou verwagting so te sê, Here, maak nie saak wat vir my wag nie. Ek wag op U sodat U my sal deurlei soos wat ek moet leer om te wag. En dat U, ek wag op U teenwoordigheid sodat ek gevorm kan word om dit te wees wat U wil hê ek moet wees vir 2020. Juis omdat ek gewag het op die persent wat alles oortref waarvan Kersfees gebruik. Daarom maak nie saak wat die wagperiodes in my lewe is nie. Jy weet wat ons skrik mense, jy weet ek dink ek hier voorberei. Jy weet ons soek, ons wag vir 'n antwoord, ons verwag 'n openbaring vir die toekoms. Ons verwag 'n demonstrasie van God in ons lewe sodat ons weet wat ons vorentoe moet doen. Maar wag ons regtig so intens dat ons sal ontvang wat hy vir ons juist in store het? Of is ons wag dieselfde gekoppel aan die wag wat ons wag vir 'n pizza? As die pizza koud is, dan wil ek ook nie meer hê nie. Of is ek op so 'n plek waar ek sal wag en geduldig sal wees dat die wag my geduld sal leer om werklik waar dit wat God vir my in store het, my sal gee, sodat dit op die regte tyd die regte manier aan my gegeven. Want daar is sekere goed in ons lewe. Jy weet, dit is nou baie snaakse voorbeelde wat ek nou gaan vir jou gee. En ek het eendag 'n storie daaroor gelees, waar iemand geskryf het met, wat moet hy vir sy seentjie gee? Toe sê hy vir my, gee vir hom speelgoedkas. Toe sê hy, maar jy leef om geweld. Toe sê ek, geef hom eerder een speelgoed dan en leer vir hom dit om verantwoordelik mee te gebruik, so dat hy eendag groot is en een regter kan in sy hand kan hê en hy weet hoe om daarmee te werk. En so kom God in ons lewens en hy gee sekere goed op die regte tye in ons lewens, so dat hy dit vir ons verantwoordelikheid kan leer om vir ons die regte goed aan die toekoms te gee, so dat ons dit recht kan hanteer. Want as ons alles moet ontvang, soos wat ons het graag wil hê van God, dan kan ons dalk dit wat God vir ons wil gee, so misgebruik, dat ons dit nie ten goede van sy naam gebruik. So daar moet ek leer om geduldig af te wag vir die regte goed in my lewe, so dat God die meer verantwoordelike goed in my lewe my kan mee toe kan vertrou op die ou einde van die dag. So my uitnodiging aan jou is vandag, as jy ongeduldige mense soos ek wat op die pad ongeduldig is, sal leer om te wag. Te wag dat die mense na my sal ry. Te wag dat hulle maar voor jou sal inkom. Maar dalk net daai wag vir 'n oomblik op die pad kan verhoed dat jy dalk in ongeluk kan kom. En te sê, Here, U is in beheer. Daarom verwag ek op U vir my lewe. Vir 2020, maar ook vir Kersfees, dat dit nie net so persente sal wees wat wond sal lê op die ouen van die dag, dat dit die persent sal wees, wat dit sal ontvang, vir wat dit wacht.